Tyd vir musiek en lekker gesels. Ek gesels vandag met sanger, liedjie-skrywer en TikToker Dean Roux. Maar voordat ons nou aan die gesels kan kom, moet hy daarom eers vir ons 'n bietjie sing en hy sing vandag vir ons Hospitals. It's cold here. There's an unfamiliar smell, and yet it's so clear. They just passed around for the seventh hour. I hope, dear, we'll be getting out with a thank you and a note. And those people in the funny hats going forth and back, they're evil, 'cause they told me that it's a difficult procedure and I'd have to wait outside, I'm losing hope. And I've been saying my prayers, making peace with if God needed you up there. And I'll admit that I'm scared, but I'm staying strong and trying to pretend that I know in a moment that door's getting open, and you'll see me waiting outside. And you'll smile when you're holding my hand, but it's frozen to death. I've been waiting all night for someone to tell me that you'll be alright. I've been fighting sleep with the tears in my eyes. I'm holding out hope for the moment when I take you home. Forget that we're human, 'cause hospitals scare me sometimes. It's quiet, and it's 1 a.m. You're the last one in and I'm dying, 'cause the lady said I should take a seat. I'm trying to convince the nurse to let me through the door. And I'm freaked out, 'cause a man walked in with a bloody shin and his knee out. And I know it's just the beginning of, but I'm hands down the scaredest now I've ever been, for sure. And I've been thinking all night, would I be okay if you just left my life? The answer's no, 'cause it's our time, and I'd give anything to be right by your side. But I know in a moment that door's getting open, and you'll see me waiting outside. And you'll smile when you're holding my hand, but it's frozen to death. I've been waiting all night for someone to tell me that you'll be alright. I've been fighting sleep with the tears in my eyes. I'm holding out hope for the moment when I take you home and forget that we're human, 'cause hospitals scare me sometimes. Oh, I've been waiting some time, making peace with all the pictures in my mind. And I know breaking down might bring you back to me so we could fall asleep together tonight. My vriend, en hier sit ek en ek is verstom. Hoe lekker is dit nie? Jy kan maar my vuurtjie vir my pak en vir my 'n whiskietjie in 'n glas gooi. Dean is hier. Waar kom jou liefde van musiek vandaan? Vir musiek vandaan? Ek doen dit nou al so 8 jaar lank. Net letterlik van in die hoërskool sit, video's van Ed Sheeran een keer gesien en gesluit, okay, ek gaan liedjies skryf, 'n try gee. Ja, net begin met dit en nou wil ek dit actually soos vir 'n rukkie al doen. Ja. Luister, en jy is 'n bedrywige man, jy maak seker die mense weet van jou. Vertel vir my 'n bietjie van die TikTok storieetjies. Ja, dit is my soos 4de attempt. Ek het al 3 stage name gehad. En toe ek nou actually die laaste keer toe ek terug switch na Dean Roux toe, wat my regte naam is, ja, en begin Afrikaanse musiek sing en op TikTok Afrikaanse musiek doen, het dit net begin soos mense vind actually aanklank by dit hierdie keer, so dit voel okay. Die mense het jou immers leer ken met al die Engelse liedjies en goeders wat jy doen, maar jy sê ook nou stiek ek by die taal en waarvoor ek ook lief is. 100%. Jy laat beide baie goed klink, my ou vriend. Beide. Pieter. Jy skryf ook self goeders en jy weet, wat is jou aanslag? Wie is Dean? Ek's Waarvan ek daan kom? Ja, ek wil weet, wie's Dian as jy gaan skryf? Is jy ook 'n ou wat die liefde besing? Waarvan hou jy om te skryf? Waaroor hou jy? Meeste van dit is liefdesliedjies, maar meeste van die goeters kom uit as iets gebeur, skryf ek 'n liedjie. Ek forceer myself ook om liedjies te skryf omdat ek so lief is vir musiek. Dink ek die beste manier om dit in 'n loopbaan te verander is om dit net heeltyd te doen. So ek forceer myself om elke dag iets te skryf. As ek nie iets het om oor te skryf nie, gaan ek aan ander mense se stories in wat ek ontmoet en of iets wat die werksmense wat in hulle lewe gebeur en skryf 'n liedjie daaroor. So jy het 'n lekker oop oog en 'n oor, weet, om te kan sien. Mense hou nie altyd daarvan nie, want hulle luister hulle liedjies, hulle is soos, "Hey, het jy daai oor my geskryf?" Ah, hierdie klink vir my baie bekend. Duidelike Ed Sheeran fan, want hy het ook ons gesê hy moet ten minste elke dag 'n liedjie skryf. Want uit die 1000 liedjies is daar een wat regtig raak trek. Waarna kan ons uitsien? Wat lê vir jou voor? Wanneer kom jy weer vir my kuier? Hopelik binnekort hierdie jaar. So ek gaan nou binne die volgende 3 maande my eerste Afrikaanse liedjie uitsit en dit vir 'n ruk, jy weet, soveel push as moontlik, want ek was so teen Afrikaans in die begin gewees. Jy wil altyd die Engelse ding, jy wil oor see gaan. En toe ek self begin Afrikaans skryf en Afrikaanse musiek luister en dit waardeer vir hoe goed dit eintlik kan wees, is dit soos, okay, hierso kan ek doen waarvoor ek lief is, vir die mense waarvoor ek lief is. En ook toe die mense vir jou hulle waardering en goeders wys. Jy sê nee, maar wag 'n bietjie. Tjommy, jy kan vir my al daai vragies vra, hoor. Ek was in Amerika verlede jaar hierdie tyd gewees, maar ek is terug. Oor geen ander rede as there's no place like home. 100%. Dian, lekker om met jou te gesels, om jou so vinnig te kon leer ken en dankie vir daai stunning song. Ons gaan jou natuurlik kan volg op TikTok, né? Yes, 100%. TikTok. Dean Roux Music. There we go. Daar's sy man, Baie hierdie dankie, was so Pieter. lekker. Ek maak sommer môreoggend weer so. Sien julle môre.